Grypies gister, kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Ouers vra. Huis Tybos, Universiteit van Pretoria, 9 Mei 1971. Liefste pa en ma, gaan het nog goed daar? Hier gaan het ook nog goed. Ek dink ons sal seker die eerste lang naweek afkom. Ek dink Ronel sal dan afwees. Ons het toe vanavond gaan ouers vra. En toe? Maar verder gaan het nog goed. Dinsdag skryf ek nou natuurlijk weer een groot toets en ek het nog maar min daarvoor geswat. Wat ek nog wou sê is dat ons die aand na kerk daar aankom en haar ma hulle was reeds in die bed. En toe het ons hulle moes opklop. Met my ander vakke soos bijvoorbeeld die skripsie gaan het nog heel goed. Ek het vreselik baie werk. Toe ek die deurklokkie op die donker voorstoep gedruk het, toe weet ek, nou is ek in vir 'n ding. Pa weet, my kar is nou weer heel wat beter. Die ander ou het hom gister gestel en die tweede keel maak nou ook mooi oop. Die uitlaatpyp brand ook nou minder swart. Haar pa het toe die deur oopgemaak en ek dog ek kry hartaanval. Gelukkig was hy baie gaaf. Ronel sak toe by haar ma in die kamer in en daar sit ek en hy in die sitkamer alleen. Een van my vakke is natuurlijk operationele navorsing en daarin doen ons nogal baie optimiseringsprobleme. In elk geval, ek gesels toe net optimiseringsprobleme. Sien haar pa kry dit baie te doen met optimiseringsprobleme. En naderin kom sy en haar ma daar aangesit en ek maak keel skoon. Verder werk ek deesdae weer so 'n bietjie met die rekenaar. Dis nogal heel aangenaam. Ek wens daarom ons het meer vakansies gekry. En nou moet ek nog jullie leer toe ook gaan. Hulle praat toe gelukkig my dood oor ditjies en datjies. En die oom hulle sit daar asof botter nie in hulle monde kan smelt nie. Verder het ek nie klagtes nie behalwe dat my finansies maar skraps is. Die kar vree daar aan petrol. Ek maak toe keelskoon en gelukkig praat hulle my toe dood. Teen die tyd sit Ronel nog altyd daar doodstil en kalm asof sy gehypnotiseerd is. En ek kook en bruis en ruk en pyn en brand hier binne. Ek besluit dis nou of nooit en ek ruk my toespraak daaruit. Ek sien hulle gesigte val en die oor rek. Die tannie se mond gaan oop van verbasing. Sy sê sy wil liewers gaan slaap. Ronel sit daar asof sy nie daar sit nie. Ach, nou is ek dis vaak om verder te skryf. Sulke praatjies interesseer mos nie ander mense nie. Groete. Kali.